Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Vrydagoggend. Ja, dis 'n lang naweek, so ek hoop dat jy die lang naweek geniet, dat daar iets vir jou mooi is in die lang naweek, dat jy net 'n klein bietjie ontspan en rus. Ons lees uit Jesaja 26 vers 5 en 6. Ja, die wat hoog woon, die ontoeganklike stad laat hy tuimel. Hy haal haar neer. Hy haal haar tot die grond toe neer. Hy gooi haar neer tot in die stof. Voete vertrap haar, die voete van magteloses, die tree van armes. Geliefdes, in hierdie teks kom draai God die omstandighede om. Dis mense wat hoog woon, dit verwys eintlik nie net na waar hulle bly nie, dit verwys na hulle hoogmoed. En hulle word in die stof neergegooi. En die mense wat dan verhoog word, is die magteloses en die armes. So vanoggend as jy in een van hierdie twee groepe val, as jy vanoggend half magteloos voel, of jy is van die armes, dan wil hierdie teks vir jou hoop gee. Die grootste hoop wat hierdie teks gee, is dat God jou raak sien. God sien raak. Hy sien raak dat jy arm is. Hy sien raak dat jy sukkel. Hy sien raak dat jy magteloos is. Hierin lê die troos van die teks, dat God jou raak sien. Amen. Here almagtige God, dankie dat ons deur U raak gesien word. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi naweek hê. Totsiens.